Nee, welkom terug met TikTok. Het ek maar net twee baie groot pork ribs gesmook vir my pre-birthday. Dis nou die dag voor my verjaarsdag gewees, 22ste. Het ek hom net lekker dik gespice, want hy gaan omtrent vir 2, 2,5 ure op die, tot 3 ure op die smoker. Hy is maar net Cajun spice en dat ek die Mediterranean roast spice gehad. Die hout wat ek in gesmok het was lekker appel flavored hout. En kyk hoe groot is hy, twee ribs. En ek moes eintlik 'n gedeelte afgeknip het by albei om net in te pas. En dit was so na sê maar uur en 'n half wat hy so gelyk het. Het ons maar net gekuier voor in die jaar terwyl die ribs so aangegaan het. Het ek het net na 2 ure afgehaal en met die jammy sous in die foil toegesmeer. En so nog so vir 'n halfuur op die smoker gegaan. Ek het ook wors gesmook, maar ek het nog nie 'n video gevat van waar ek die wors smoke nie, maar ek sal nou vir julle wys hoe dit gelyk het. Toe het klaar gewees het, so die het nog net 'n halfuur gegaan. En kyk hoe lekker lekker hy blink eintlik van die sous. En hy was baie baie sag gewees en so het die wors uitgekom. Ek kan ook sien hy lekker smoke kleur wat hy het en kyk hoe sag was die ribs, die mes gly eintlik deur die in stukke gesny het. So ja, dit was my pork rib smoke.